Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemiddag en baie welkom by Nuus Fokus hier op Nuuspod. Ek sien ons het eintlik nog so 30 sekondes om te gaan voor dit 1 uur is, maar wie gaan nou beklei oor 30 sekondes tussen goeie vriende. Baie welkom by vandag se program. Kom ons gaan kyk na die bulletin en in hierdie bulletin die IFP is verbind om die ekonomie, werkskepping en misdaadbekamping te takel. Die Palestynë begin met Ramadan te midde van die voortsleepende konflik in Gaza en motorsport Oliver Beerman maak 'n droomdebuut in Formule 1. Die Inkatha Vryheidsparty sê politieke vryheid het nie maatskaplike en ekonomiese geregtigheid vir almal gebring nie. Die party het sy verkiesingsmanifest op die Moses Mabhida Stadion in Durban bekendgestel. Die IFP-leier Nkosini Tlabisa sê indien die party aan bewind kom, sal hy die ekonomie herstel, werk skep en misdaad en korrupsie bekamp. Our economy has stagnated, causing devastating levels of unemployment, specifically amongst our youth. We believe that economic emancipation is central in addressing the imbalances of the past. Intussen sê 76% van die kiesers wat in die jongste opname deur die Brenthurst Stichting ondervra is, hulle steun 'n koalisieregering vir Suid-Afrika in vergelyking met 74% in Oktober verlede jaar. 29% van die kiesers steun die veelparty handves, 25% 'n ANC-DA koalisie en 24% wil 'n ANC-EFF koalisie hê. Die opname toon dat die ANC se steun tot 39% gedaal het. Die DA se het tot 27% gestyg en Jacob Zuma se MK-party is op 13%. Buitelandse nuus: Palestynë het begin om die heilige maand van Ramadan te gedenk te midde van uitdagende situasie weens die voortsleepende konflik in Gaza. Die tekort aan humanitêre bystand vererger die probleme van die Palestynë wat Ramadan gedenk deur te vas te bid en aan gemeenskapsgeleenthede deel te neem. Dit het gelei tot hernuide vrese van geweld in Jerusalem met duisende moslems wat na verwagting een van Islam se heiligste plekke, die Al-Aqsa moskee, sal besoek. Duisende polisielede is om die ou stad in Jerusalem ontplooi om veiligheid te handhaaf. Motorsport: die Britse tiener Oliver Beerman sê daar's nie veel wat hy nog kan doen om te bewys hy's gereed vir 'n voltydse posisie in Formule 1 nie. Dit volg op sy droomdebuut in die Saudi-Arabiese Grand Prix toe hy die siek Ferrari-jaar Carlos Sainz moes vervang en 7de geëindig het. Max Verstappen en Sergio Perez het in die eerste 2 plekke geëindig, gevolg deur Charles Leclerc van Ferrari. Beerman was in vervoering om in sy heel eerste wedren punte aan te teken. Yeah, I think I put a good showing for myself, which is the main thing, right? It's difficult circumstances, not a lot of laps on track, but I think we maximized everything today. Physically, it was a really difficult race, especially at the end when I had the 2 guys on soft behind me. I had to basically push flat out, and it was mentally a difficult race as expected, and physically I was struggling too, but great fun out there. Ten laaste, die finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R18.70 teen die dollar, R20.46 teen die euro en R24.02 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $71,529.61 en die prys van goud is $2,176.58 per fyn ons, terwyl Brent olie op $82.28 per vat verhandel. Dis jou nuusbulletin hier op Nuus Fokus. Baie welkom aan almal wat intussen al aangesluit het by vanmiddag se program en 'n hele paar interessante gesprekke
wat op julle wag. Ons gesels net hierna met Theo oor daardie Brenthurst Stichting peiling, en dan gesels ons net daarna met Dr. Angelique Coetzee oor die nasionale gesondheidswetgewing wat inkom, en dan praat ek ook met Swart van die ACDP oor die wetgewing wat die ANC in staat kan stel om hulle hande weer op miljoene rand te lê. Dan is daar ook 'n gesprek met 'n byeboer, Inge Austin hier van Nelspruit, wat vir ons beduie hoe 'n groot impak diefstal van byekorwe op die bedryf het, en dan het ek ook beeldmateriaal gekry van 'n Vlammehel wat uitgebars het, verskoning, nadat twee vragmotors tussen Vryheid en Ulundi vanoggend vroeër vandag teen mekaar gebots het, reg van voor, en daardie pad is tot nou nog toe gesluit gewees. Ons sal nou kyk wat is die jongste nuus daar rondom. As ons terugkom, dan gesels ons met Theo. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Daar sê nou antwoord op Theo se foon nie, daar moet seker een of ander probleem wees. Kom ons gaan voort na die volgende storie toe, en hulle sê net 35% van mediese fondslede het planne wat omvattende dekking bied, terwyl 25% hospitaalplanne van hul mediese fondse koop, waar hulle self ander mediese uitgawes dra, en Nicholas Crisp, die adjunkt-direkteur-generaal van die NGV-tak in die Nasionale Departement van Gesondheid, sê dat die stygende koste in mediese uitgawes laat mense uitsien na die staat se medies. Ek het nie daarin geslaag om vir Nicholas self in die hande te kry nie, maar hier is 'n paar opmerkings wat hy in 'n onderhoud vroeër met Newsroom Africa hieroor gemaak het. Ek gesels net hierna, gesels ek met Dr. Angelique Coetzee, wat sê daar is alternatiewe vir hierdie NGV. Hier is Nicholas Crispin. Yeah, I think it's really important that we conclude these legislative processes. We've been in Parliament now with this piece of legislation for 4 years, almost 5 years, because we lost some time during COVID. And it's been in the making for well over 20 years. So it's nice to get some finality, at least to this point. The next step, of course, is the President must still assent. So the NCOP will send the bill to the President with an indication that they have adopted the bill, and they are requesting the President to assent to it. President does not rubber stamp things, so he may still question parts of the bill, but we trust that it's not going to be major or of any massive significance. So as a department,
our job now begins. And that is to, certainly from my branch's side, we have been busy in the past year doing some preparatory work, but now it really begins in earnest. We need to prepare regulations so that the NHI can be established. Of course, there's no NHI yet. There hasn't been an NHI, so all those MPs who were talking about all this money wasted on NHI are really just misleading the public. In fact, the NHI will only be created after a board is established, the board committees are in place, the various advisory committees are appointed. That may still take another 9 to 12 months. And during that time, we will start putting together a more established administration. There's just a small number of people in my branch in the department who are doing some preparatory work at the moment. So, yeah, the big work lies ahead. And only after those structures are in place will the minister of the day approach the president to proclaim those pieces of, or those sections of the act which will be needed to begin to implement the bill. So it's a long road ahead still, and I think the public has been misled into thinking it just gets switched on tomorrow morning. So you reckon it would be premature for any player, private sector, be it the administrators or be it the private medical schemes themselves, who have really raised objection to this, including some providers of products and so on and so forth, to challenge this in any court. I mean, they are particularly saying that there could be some constitutional issues being raised around the bill on the procedural lapses and on the Parliament's own public participation model being flouted. Yeah, so Thabo, the question of... Dis Nicholas Crispin met opmerkings wat hy in 'n vroeër onderhoud teenoor 'n Newsroom Afrika gemaak het. Dit wat hy dit wat hy in hierdie onderhoud gesê het, stem ooreen met dit waaroor rapport gister berig het, waaraan hy dan nou sal sê, of gesê het, so wat 80 mediese spesialiste, ekonome, aktuarisse, regskenners, IT-spesialiste en administratiewe personeel in sy span is hard besig met voorbereidingswerk vir die instelling van die regering se nuwe beleid van gelyke en gehalte gesondheidsorg vir die land. En dan sê hy dat hy sal self sy mediese fonds opgee sodra hierdie plan beskikbaar is. Hy het nogal wyd kritiek ontlok, maar ek het bietjie vroeër vandag met Dr. Angelique Coetzee gesels en ek gaan nou vir haar op die lyn sit, want sy sê sy het 'n paar ander menings hieroor en ander planne wat 'n mens kan maak ten opsigte van hierdie NVG en dat 'n mens ander alternatiewe daar kan stel om 'n beter gesondheidsorgstelsel te verseker. Net hierna dan praat ek met Dr. Angelique Coetzee.
Jy's terug by Nuusfokus, dis so byna 1:15, ons gesels oor daardie nasionale gesondheidsversekering en op die lyn het ek vir Dr. Angelique Coetzee. Angelique, goeiemiddag, baie welkom by Nuusfokus. Goeiemiddag, Isak, en 'n goeiemiddag aan al jou luisteraars daar buite. Angelique, ons het nou gesels oor daardie rapport, berig van Nicholas Crispin, waarin hy dan nou sekere stellings oor die NGV maak wat nou nogal gekritiseer word. Kom ek vra die vraag, is dit nodig om hom so skerp te kritiseer? Is hy heeltemal out of line? Wat jy vra. So die vraag is baie interessant, omdat ons sit tans in die posisie dat die dat die private gesondheidsdiens op grond van jou mediese fondse, dit word regtig baie duur en ek voorsien dat dit binne die volgende 3-4 jaar amper onbekostigbaar duur gaan word. Dan, die mense is besig om af te koop na laer opsies toe, met die gevolg is dat hulle dan minder voordele kry. So dis wat ons sien, en dan primêre gesondheidsorg is regtig 'n probleem in die privaat sektor op hierdie stadium. So ons sit met daai een probleem. Dan sit ons met die publieke sektor, waar daar ook nie baie in primêre gesondheidsorg gebeur nie. Die pasiënte gaan klinieke toe, meeste van die tyd is dit 'n verpleegkundige wat hulle daar sien, met 'n beperkte formulêr, en daar word ook nie baie voorkomende geneeskunde daar gedoen nie. So op hierdie stadium sit die algemene publiek tussen die duiwel en die diep blou see, in die opsig dat al twee hierdie sisteme, die een is wat ons noem in the service, en die ander een is amper onbekostigbaar. Maar daar was die competitiecommissioner het 'n verslag. Daai verslag was opgestel, ek dink was 2019 as ek dit nie mis het nie. En het toe gesê, hoe kan ons die privaat sektor beter aanspreek sodat dit kan bekostigbaar bly? Ongelukkig moet hierdie goed meestal geïmplementeer word deur die Nasionale Departement van Gesondheid. En tot en met vandag het hulle bitter min daaraan gedoen aan die aanbevelings, want eintlik pas dit hulle vir die sogenaamde onbekostigbare duur gesondheidsorg. Dit pas hulle, want dan hoe meer mense dit nie kan bekostig nie, hoe makliker is dit om die idee van nasionale gesondheidsorg aan mense te verkoop daar buite. Dan sit ons met die publieke sektor, met die swak diens wat hulle kry, en hulle dink dat as jy die privaat sektor gaan bygooi by hulle, dan gaan hulle ewe skielik 'n beter diens kry, en dit gaan glad nie gebeur nie. So ons sit regtig in 'n moeilike posisie. So Nicholas, hulle kan hom paint net soos wat hulle wil, as ons nie primêre gesondheidsorg, waar ons mense gesond moet hou, en waar ons goeie dienste kan gee, reg kry nie, geen nasionale gesondheidsorg gaan dit reg kry nie. So dis eintlik die groot kern van waar die groot probleem in die Suid-Afrikaanse gesondheidsorgstelsel lê, is daardie primêre sorg. Ja. So as jy gaan kyk na die mediese fondse, jy sal sien, jy kan gehospitaliseer word, en daar gaan fooie wees vir hospitalisasie. Maar as jy sê maar jy's 'n diabetespasiënt, en jy het jou bloede in die begin van die jaar gedoen, en jy het jou EKG gedoen, dan is jou fonds amper gewipe vir die res van die jaar. En dit is 'n probleem, daar's nie genoeg geld op voorkomende primêre gesondheidsorg nie. Maar ons kan opneem, maar nou kan ek jou ook nie opneem om jou te gaan uitwerk in die hospitaal nie, want dit laat hulle nie toe nie. So die arme pasiënt sit hierso, en hy weet hy moet sy bloede doen in die begin van die jaar, of sy patologietoetse. Die wetgewing sê eintlik dit moet uit risk uitkom, maar baie van die fondse vat dit van day to day af, dan sê hulle vir ons, maar as die day to day uitgeput is, dan sal hulle dit van risk begin afvat, wat nie heeltemal korrek is nie. So, Angelique, as ek die ding so uitkyk, dan klink dit nie vir my die plan op sigself
is so 'n verskriklike slegte idee nie, maar dit lyk vir my asof ons net nie die stelsel het om het hierdie stadium behoorlik te kan uitrol en te kan administreer en sorg dat die stelsel regverdig by almal uitkom nie. Heeltemal reg. So wat eintlik moet gebeur, wat ons nou al voorgestel het, nee, wat moet eintlik gebeur is die algemene praktisyns. So onthou, eintlik is NHI of Nasionale Versekeringsfonds eintlik veronderstel, as jy mooi gaan kyk, dan gaan dit eintlik oor primêre gesondheidsorg. Maar op een of ander rede het die spesialiste ingespring en besluit, hulle is ook primêre gesondheidsorg, maar hulle is eintlik tersiêre sorg. So eintlik moet jou primêre gesondheidsorg aangespreek word en dit moet reggemaak word, sodat ons sê, ek as 'n algemene praktisyn, sit in my praktyk, die naaste kliniek by my is sien maar 3 kilometer van my af. Ek en daai kliniek moet saam kan werk. Met ander woorde, ek sien vir meneer X, se fonds is tans uitgeput, maar meneer X moet sy bloede doen. So eintlik word hy dan 'n staat, hy is eintlik afhanklik van die staat dan. So ek kan hom terugstuur staat toe, ons weet hy gaan sit daar in 'n tou en dan besluit iemand hy nie dit nodig nie. So wat moet gebeur is, ek moet 'n papiertjie kan gee dat hy die bloede kan gaan doen, ek moet daai resultate terugkry en ek moet hom kan behandel. Ek moenie teen hom diskrimineer omdat hy nie tans 'n geldjie het om vir die bloede self te kan betaal nie. Ek moet sy gesondheid eers te sit. As ek 'n ekstra moet doen en hy's privaat, moet ek ten minste nie dit kan skryf en sê asseblief gaan doen jou ekstra by watter kliniek ook al die naaste aan my is. Jy gaan doen dit, ek kry die resultate terug en dan besluit ons wat gaan ons verder doen. Want dit is goed wat duur is. En dis waar ons probleme lê. Ons stuur hierdie mense met verwysingsbriewe na die naaste kliniek toe. Die suster of die dokter daar besluit, weet jy wat, ek gaan dit nie doen nie, ek vee net my bouda daaraan af en die pasiënt sit in die middel hiervan. Daai goed moet ons verander. As ons dit kan regkry, dan kan ons weer gaan dink oor nasionale versekering. Dr. Angelique Coetzee, ek is seker dis nog die laaste gesprek oor hierdie gesondheidsorgstelsel nie. Baie dankie dat jy vir ons tyd gemaak het. Baie dankie en ek hoop julle het 'n aangename dag verder. Groetnis. Bye. Ek sien Theo het nou net vir my laat weet, hy is nou beskikbaar. Ek gaan kyk of ek hom in die hande kan kry sommer so terwyl ons op die lyn staan, sodat ek nou nie weer 'n advertensie hoef te speel nie. So kom ons kyk of Theo nou antwoord. Hallo Isa. Daar is hy, dankie professor Theo Venter. Baie welkom by Nuus Fokus. En ons het die naweek gesien dat die Brenthurst Stichting 'n nuwe peiling bekend gemaak het, waarin hy nog 'n paar syfers omkrap ten opsigte van die komende verkiesing. Theo Venter, politieke ontleder aan Noordwes Universiteit, wat's jou mening hieroor? Ja, daar's beslis 'n paar interessante syfers. Ons begin nou, dink ek, 'n beter idee kry van die impak wat die MKP het, die MK-party. Ek dink ons het 'n beter indruk oor hoe die ANC sukkel om impak te maak, en dan het ons ook 'n beter indruk oor mense se persepsies oor watter leiers is populêr, watter is nie populêr nie, wat is herkenbaar en dies meer. Maar ek dink die grootste storie hier is dat die MK-party ons het nou nie 'n lekker woord soos die Engels is wat 'n flash in the pan is nie. Hierdie is toe nou nie 'n flash in the pan nie. Hierdie is 'n serieus stuk boerewors wat braai. Dis inderdaad. Jy is heeltemal reg. Maar kyk, ons hou nou al lank verkiesingsdop en Theo, dit is wragtig waar so bietjie van 'n geskiedenismakende oomblik, want daar's nog geen party wat met soveel ondersteuning in 'n verkiesing kom instap het nie. Nie moet 'n eerste ronde sonder 'n beleid, sonder verkose leiers, sonder strukture. Dink mooi daaroor. Die MK het niks. Zuma, hy het Zulu etnisiteit en hy het ontgoochelende ANC's. Met ander woorde, mense wat op een of ander manier kwaad is vir die ANC
en nou saamgetrek word. Dis nie 'n goeie resep vir volhoubaarheid nie. Maar die naaste wat ons hier aankom was Cope, nadat Jacob Zuma president geword het en 'n bietjie uitgeskop is, maar Cope het nie in hierdie getalle, Cope se probleem was, Cope was oor die land versprei. Hierdie is gekonsentreerde steun in KwaZulu-Natal met 'n klein bietjie oorloop na Gauteng toe en 'n klein bietjie in Mpumalanga en 'n klein bietjie Noordwes. Maar selfs dan nasionaal, Theo, is die syfers wat uitkom vir 'n party, ek dink dit hulle gaan selfs beter doen as die EFF as die syfers waar blyk te wees. Of Action SA. Ja. Nou terwyl jy daar van die EFF praat, hier kom 'n baie belangrike faktor na vore. MK vat nie net steen weg by die ANC nie, hy vat ook steen weg van die EFF, nogal baie, want 'n groot klomp ontgoochelede ANC's het EFF toe gegaan omdat daar nie 'n ander tuiste was nie. Hulle sien nie kans vir Action SA of enige van die ander partye of die IFP nie. So MK hou net so groot risiko in vir EFF. As ek na hierdie opname kyk, en die opname is gedoen einde Februarie, is gedoen onder 1500 mense, wat 'n goeie getal as ek weet, Markienaar gebruik omtrent 3000 mense, en dit sê dat die EFF is terug na hulle 10%. En as jy kyk hoeveel geld die EFF uitgegee het en moeite in KwaZulu-Natal gedoen het, dan sê dit ook iets. Dit is beslis so, ek dink die grootste wenner in die hele verhaal is die Moses Mabhida stadion. Hulle moes geweldig goeie geld gemaak het tussen die rugbywedstryde deur en die sokkerwedstryde deur, maar jy's reg, in KwaZulu-Natal staan MK uit, maar waar die geld vandaan kom vir die busse en vir al die ander faktore wat nodig is om hierdie soort van steenvlakke te hê, gaan 'n mens se verstand 'n bietjie te bowe, want ek dink nie, hulle het al een verklaring by die OVK gedoen oor wie hulle ondersteun of wie vir hulle geld gee nie. Theo, wat die ander partye aanbetref, dit is interessant dat Brenthurst is gewoonlik baie op die kol met hulle voorspellings, is die feit dat hulle selfs vir Action SA nou al 'n bietjie swakker steun gee as voorheen. Dit is so, ek dink natuurlik hierdie opname het as jy vir my vra, het hy 'n soort stedelike vooroordeel. Die onseker stem, weet ons, moet nog toegeken word, en die model werk op 'n 66% stem uitbrag. Met ander woorde, 2/3 van die geregistreerde kiesers gaan stem. Wat ons oor spekuleer is, wat as daar minder gaan stem? Hoe beïnvloed wie die wenner en wie dan die verloorde? En maar ek stem breedweg saam, 66 is 'n goeie middelgrond om te doen, maar die ander syfer of die ander goed wat my oog gevang het, Isak, wat is die vraagstukke? Wat is die issues wat die kiezer wat hulle nou die opname oorgedoen het beïnvloed het? En dan is dit duidelik dat die vraagstukke waaroor mense hulle self bekommer, gaan oor die hele kwessie van werk, werkloosheid, gebrek aan werk en hierdie soort van ding. En dan kom die faktore wat ons nou ken, soos beerdkrag en korrupsie en dies meer, kom dan baie sterk na vore. En een van die goed wat baie laag hulle self manifesteer, is buitelandse beleid. Buitelandse beleid het amper geen impak op die kiezer nie. So ek dink nie, as die ANC gedink het, dat sy rol in die Midde-Ooste miskien 'n paar stemme gaan bykry, dink ek nie hierdie syfers ondersteun daai idee nie. Nee, ons kiesers kyk vir potholes en sulke goed. Theo, mag ek nog een laaste vraag vir jou vra voor jy moet gaan? Ek is reg. Net gou, die interessante syfer wat hulle gegee het vir die veelparty handves, in terme van 'n koalisievorming na die verkiesing, waar dink jy plaas hierdie syfers ons nou?
Wel, dis baie positiewe syfers vir die veelpartye handves. Dit sê dat al hierdie gesprekke oor is koalisies goed, is dit sleg, wys duidelik dat die gewone kiezer dink 'n koalisie is waarskynlik nou al 'n beter opsie as die ANC self. So ek dink vir die koalisievennote, nou jy weet, dit tel punte vir die kleiner komponente in die koalisie, soos die IFP, wat nou die naweek hulle handves bekend gemaak het, vir die Vryheidsfront Plus en dies meer, want dis alles daar binne in die proses. En die dilemma wat die ANC nou mee sit, as hulle 33% van die steun kry, wat ek dink 'n bietjie laag is, maar kom ons gebruik hierdie opname as 'n steun. En die vraag is nou, hoe kom hulle by 50 uit? Hulle kort dis 17% om by 50 uit te kom. En nou is die vraag, is dit MK? Is dit MK en die EFF? Of gaan gryp hulle na die DA, wat dan die hele veelpartykonferensie ontwrig? So hierdie steun wat MK kry is 'n spelbreker. Ek dink Herman Mashaba en Pieter Groenewald sterf net daar in 'n hartaanval. Wel, ek sê, dis 'n spelbreker. Hy ontwrig die hele bedeling. Met alle liefde aan Pieter en met Theo Venter, baie dankie dat jy saamgesels het. Lekker om na jou te luister. Totsiens. Groetnis. Nee, ja, daar is Theo Venter met sy lekker ontleding oor die Brenthurst Stichting se peiling wat nou die naweek die lig gesien het. Kom ons gaan vat gou 'n klein onderbreking en dan is ons terug net hierna. .32 hier op Nuus Fokus. Baie welkom vir almal wat nou net aangesluit het. Ek sien hier is nog al 'n klomp mense wat oor die laaste 5 minute aangesluit het. Ons volgende storie bly by politiek en dit gaan oor 'n wetsontwerp wat die ANC môre deur die nasionale vergadering wil stoomroller, wat aldus 'n rapport gister Antoinette Slabbert wat daardie berig geskryf het met die opskrif ANC wil miljoene gryp voor verkiesing, en hulle sê die stuk wetsontwerp kan die party in staat stel om sy hande op miljoene rand se staatsgeld te kry voor die verkiesing, en opposisiepartye beskou die wetsontwerp as ongrondwetlik en waarsku dat dit kan lei tot 'n hofgeveg wat die verkiesing op 29 Mei kan ontwrig. Ek het met Steve Swart van die ACDP gepraat en vir hom gevra, wat is dit wat ten diepste verkeerd is aan hierdie poging van die ANC? Hier is Steve Swart. Ad hoc kommitment wat die wet op die befondsing van politieke partye uitgebring het, na deeglike konsultasies waar al die politieke partye dit eens was, dat die vorige formule van 90% proporsioneel, 10% billik, volgens artikel 236 van die grondwet, werk nie. Want jou kleine groeiende partye kry nie die befondsing nie wat die groot partye kry van groot maatskappye, ryk individue. Dit was almal dit eens dat die formule moet gewysig word om dit meer billik te maak. En dit het veroorsaak dat dit 66%, 33% was. 66% proporsioneel, 33% billik. Nou kom die ANC skielik hiermee met hierdie konsep wetgewing wat te doen het met onafhanklike kandidate. Dit het niks te doen met die befondsing van politieke partye. Nou wil hulle skielik hierdie formule verander
om terug te gaan na 90%, 10%, met die gevolg dat al die partye van die EFF tot die ACDP se befondsing gaan verminder word. In ons geval gaan dit 50% vermindering veroorsaak. En ons gaan dit nie aanvaar nie. Ons dink dit is uiters, dit is 'n skelmstreek van die ANC, want daai miljoene rande gaan dan na hulle toe. En hulle dit erken dat aan die einde van die jaar het hulle nie genoeg befondsing gehad nie. So miljoene rande wat reeds aan ons behoort te kom, gaan nou sodra hierdie wetgewing onderteken word, gaan dit nou na die ANC toe. En jy weet, dit is absoluut en wat interessant is dat die parlementêre regsadviseurs het gesê dat hierdie is 'n substantiëre verandering. Dit kan nie so, dis nie 'n opvolgende wysiging wat te doen het met onafhanklike getuies nie, kandidate nie. En dit behoort nie vinnig deurgevoer te word nie. Ons is van mening, soos die ander partye, dat dit moet oorstaan na die volgende parlement, waar dit deeglik beskou kan word, waar die implikasies daarvan beskou kan word, waar daar behoorlike konsultasies gehou kan word. Onthou, daai ad hoc komitee het gesit omtrent vir 18 maande. Nou word hierdie ding deurgedruk in 'n kwessie van weke, en al ons regsargumente van my kant af is net so absoluut nie aanvaar nie, en dit is absoluut, dit is eintlik 'n skande. Sien daar dreigemente dat hierdie kwessie selfs die verkiesing in die gedrang kan bring. Gaan dit oor die hofsaak op wat of 'n moontlike hofsaak hieruit? Nee, absoluut. En die kwessie is geopper in laas donderdag se programmeringskomitee in die parlement met die leiers van die parlement, en daar is gevra dat daar deeglik beskou moet word, dat daar deeglike konsultasies gehou moet word op 'n hoër vlak, op 'n sweepvlak. Ek is 'n sweep van die parlement, op 'n hoofsweepvlak, waar die politieke partye kan bymekaar kom om te gesels. Indien hierdie wet deurgevoer sou word en onderteken word deur die staatspresident, die gevolge daarvan vir kleiner partye gaan onaanvaarbaar wees, en ons, tesame met ander, gaan beslis dit in die hof betwis. Ons kan nie bekostig dat miljoene rande net so van ons weggeneem word, en die gevolg is, indien ons hof toe gaan, en dit sou op 'n dringende basis moet geskied, maar dit is onwaarskynlik dat die howe dit aangehoor gaan word, en 'n hoër regshof en dan 'n konstitusionele hof, wat die enigste hof is wat bekwam is om die ongrondwetlikheid van wetgewing te bevestig. Daar's 'n moontlikheid dat dit nie voor die verkiesing kan gebeur. So dis 'n rede dat ons nou as politieke partye vra dat die ANC moet baie mooi hierna kyk, dat die president moet baie mooi hierna kyk, voordat hy dit onderteken. Môre is die debat in die huis, in die eerste huis, in die nasionale vergadering. Soos te verwagte, huidiglik is ek nie bewus van enige veranderings nie, dis nog op die program. As dit dan môre aanvaar word, dan gaan dit na die nasionale raad van provinsies toe. Daar moet dit, en weer eens, word dit vinnig deurgevoer, ongelooflik vinnig deurgevoer, en dan moet dit na die staatspresident toe gaan, en die tyd loop. Maar ek wil vir jou net, Isak, die besefting gee, ons gaan dit nie aanvaar nie. Ek sien die DA sê, want hulle word ook bevoordeel tot 'n kleiner mate uit hierdie moontlike verandering uit, maar hulle sê daarom dat hulle uit beginsel teen die ding gekant is, maar dit gaan nie genoeg wees om ons te stop in die parlement nie. Ja, jy sal, die getalle is nie genoeg nie, om dit te stop in die parlement self, so dit sal hof toe moet gaan, maar ons vertrou en ons hoop dat good sense sal prevail, dat die mense sal besef hier, dat die hele verkiesing kan in die gedrang wees, indien ons hof toe moet gaan. Dis een kwessie van onafhanklike kandidaat, jy kan dit baie vinnig inroep, maar dis baie slinks om nou hierdie wesenlike verandering in te bring. En dit gaan oor die geld, maar ons sê hou dit oor
tot die volgende parlement, dat daar weer eens, soos met die ad hoc komitee, 18 maande is geneem, om deeglike daarna te kyk, en hoekom word dit nou vinnig deurgevoer. En ek moet sê, die parlementêre regsadviseurs het 'n baie goeie punte geopper van die grondwetlike implikasies hiervan. Ons stem saam met hulle. Ons alhoewel hulle nie so ver gegaan het om te sê dis ongrond. Dis Steve Swart van die ACDP wat so gesels oor daardie wetgewing en ons sal nou maar dophou en kyk wat môre in die parlement ten opsigte daarvan gebeur. Verlede week het ons in ons landboubydrae gekyk na die beskuldiging dat boere in Noordwes, baie boere in Noordwes, self aandadig is vir die diefstal van byekorwe in daardie provinsie. Intussen het ons vanoggend in Stroom op gekyk na 'n artikel uit Landbou Weekblad uit of landbou.com, die diefstal van byekorwe wat beter polisieering kort, en hulle sê dat dit nie net 'n probleem in Noordwes is nie, maar dat dit landwyd 'n probleem is waarin byekorwe gesteel word en dat dit groot verliese meebring vir byboere in Suid-Afrika. Ek het met 'n byeboer hier in ons omgewing, Nelspruit, in aanraking gekom, Inge Austin, en baie interessante gesprek met haar gehad oor die diefstal van byekorwe. Hier is Inge Austin. Jong, dit is regtig baie ernstig. Meeste kommersiële boere kyk na tussen 20 en 30% verlies amper as 'n norm. Ek meen, dis eintlik geweldig. En dan party jare soos in 2023 het ek so verlies gehad dat ek nou nog nie herstel het nie. Dit is 'n kwessie van elke jaar kyk jy, gaan jy aan, gaan jy nie aan nie. So dit sit jou so agter. Ek meen, dit het my so in die skuld gedompel dat mense nie weet watter kant toe nie. En baie verskillende ouens wat ek ken, het eintlik opgehou om kommersieel bye te boer, want die verliese is net te groot, so jou inkomste is nie verseker nie. Ek meen, jy sukkel net om vooruit te bly, jou kop bo water te hou. En dit is regtig 'n verskriklike probleem, want ons hele land se ekonomie is eintlik op baie afhanklik. Ek dink min mense besef presies wat baie vir ons land se ekonomie beteken. Ja, as mens net alleen hier, ek het al konferensies bygewoon net om die rol van bye in makadamia verbouing. Dis al klaar 'n groot rol. Maar Inge, van wat so soort geld praat mense? 30% van jou byekorwe gesteel word. Wel, as jy kyk na jou koste om 'n swerm te vang, te vestig en groot genoeg te kry dat hy 'n produksieswerm kan word, plus dan die inkomste vir daardie jaar in terme van bestuiving en of heuning, kyk jy na oor die algemeen hier by die R4,000 per eenheid. En ek meen, as jy kyk na 'n ou met 1000 swerms, soos 'n 300 times 4000, dit is so van jou 30% situasie. Maar jy glad nie worry nie, dat die klank kom nie deur nie, hoor. Okay, die honde blaf en gaan tekeer hier. Nee, maar die klank is baie ver. Sê vir my, Inge, wie steel sulke goed? Wie baat by die diefstal van so iets? Okay, ons het twee verskillende kan jy sê kategorieë in hierdie situasie. Ons het wat ons noem vandalisme, en dis baie keer opportunisties. Dit is baie maal jou mense wat dit steel vir heuning, of dit grootmaat of kleinmaat is. En oor die algemeen, hulle weet baie boere gaan spesifieke tye van die jaar na spesifieke areas toe, want daar kry ons dan nou ons heuningoeste.
So hulle het net nodig om sekere tyd van die jaar in daardie blokke rond te loop en te kyk wie se goed is daar, en dan is jy soos dan amper 'n captive victim, jy weet, want jy gaan daar wees, elke jaar is, of as dit nie jou korwe is nie, is 'n ander byeboer se korf daar. So hulle weet waarom te gaan soek daarvoor, en hulle weet ook wanneer die heuning wel amper gereed is. So hulle probeer jou heuning steel voordat jy hulle self kan oes. So as ons sê byvoorbeeld op kyk, op sonneblomme kan dit enigiets tussen Februarie en April wees, maar hulle weet die blokke, as hy amper klaar geblom het, dan weet hy die byeboer gaan kom en sy korwe kom skuif. So dan gaan hulle en hulle steel dit daar. Die makadamia boere is gelukkig op hierdie stadium, meeste van hulle plase is goed omheind, want hulle het soveel diefstal. So daar is ons bietjie veiliger. Maar in die laafveld byvoorbeeld op die bloekomplantasies is ons absoluut uitgelewer aan hierdie misdaad, want daar is nie heininge om die plantasies nie, daar is nie rarig sekuriteit om te kyk na die byeboere nie. En dis die enigste kos wat ons in die laafveld in die somer en herfsttydperk in die laafveld het. So byeboere sal altyd in die bloekomplantasies wees en hulle weet dit. So dis waar hulle ons absoluut klaar maak. Maar as ek nou kyk wat 'n mens nodig het om bye aan te hou en heuning te produseer en alles te doen wat 'n byeboer moet doen, dan klim jy nie by 'n byekorf in of stap na 'n byekorf toe sonder verskriklike sulke dik pakke goede en so. Is dit mense van buite af of van binne af, want ek sien die Noordwes boere bespiegel, dis dalk ander byeboere wat die goed steel. Wel, dit is wat ek wou sê, dit is die ander gedeelte van die situasie, waar die hele kas met bye en al verdwyn, en dan het jy 'n byeboer wat definitief betrokke is. En ons het dit hier ook. Laas jaar het ons 56 van ons kaste uit hokke, staalhokke uitgesteel, waar hulle letterlik die staalhok oopsny met hierdie lekker battery operated grinders wat jy nou kry. En al maak die saak wat jy nou doen om dit veilig te hou nie, dit is op 'n trok gelaai en is weg, die hele korf. En dit is 'n byeboer. Maar soos ek sê, daar's twee afdelings daarvan, is die vandalisme gedeelte waar hulle net vir die heuning gaan, en dan worry hulle nie regtig nie. Ek meen, hulle het ook byepakke, of dit nou ouens is wat self vir byeboere werk, miskien van tevore vir byeboere gewerk het, maar ek meen, jy kan 'n pak koop vir R1000, en jy kan baie vinnig van jou daai geld opmaak as jy dit kan steel by iemand. Jy weet, so die byepakke is nie die groot ding nie. Die hartseer daarvan is baie keer maak hulle die bye dood om die heuning te steel. Ja. So hulle kom en hulle vergiftig die bye met toksiese rook wat hulle gebruik, baie keer soos gumboots vind ons, hulle brand daai rubber, en daai rubberrook is toksies vir die bye, of ou reënjasse, jy weet, plastiese goed wat hulle brand om die bye te vergiftig, en dan haal hulle die heuning uit. So dan verloor jy alles, jy verloor jou swerm, hulle lê daar dood in die kas, jou bye kas word verinneweer, die rame word gebreek, want hulle sny sommer nou net die koeke in emmers in, en hulle gee nie om as die rame breek nie. As jy goed hoog in die bome is, wat vas op die plantasies maak ons baie hoog op. Ek weet, jy het seker al oral gesien hier so in die laafveld. Hulle gaan met sekels wat aan 'n lang paal vasgemaak is, en dan sny hulle hom af, en hy val. Ek meen, as daai ding 5 meter val, dan spat hy uitmekaar op die grond, so jou hele korf is daarmee, en partykeer is hy onherstelbaar, en dan vlinder hulle nou net die bietjie heuning wat hulle daar uitkry. Baie van daai korwe het miskien 1 kilogram of 2 kilogram heuning, want dit is nuwe swerms. Maar vir hulle, elke kilogram bymekaar getel is iets. Jy weet, hulle gee nie om vir daai groot skade wat hulle vir ons maak nie. Hoor jy, maar hoe vertrou jy nou so 'n klomp byeboere as julle bymekaar kom, want ek weet julle hou dikwels konferensies en kyk jy nie 'n ou skuilie uit te wonder, ja, jou bliksem, jy het my Byekorf gesteel laasweek. Ek het net nie bewyse daarvoor nie. Dis 'n moeilike ding, veral die mense wat ons wel verdink. Jy weet, as jy nie bewyse het nie, wat doen jy? Ek weet nie, dis moeilik om te sê.
mens knor maar in jou binneste, maar wat kan jy doen? Daar staan nie. Dis Inge Austin van Nelspruit wat so praat, 'n byeboer hier in die omgewing. Ek gaan daardie onderhoud in sy geheel op 'n Nuuspod plaas. Vir die wat verder daarna wil luister, daar is ook nog so 'n paar minute oor van die onderhoud, maar ek gaan hom in sy geheel sal ek hom op Nuuspod plaas. Maar verskriklik om te dink dat jy selfs nie eers jou bye is veilig nie. En dan wil 'n mens ook wonder, maar hoe as dit basies jou eie mense is, die boere rondom jou, dan moet dit iets verskriklik wees. Nietemin, ek wil vir julle beeldmateriaal wys van 'n vragmotor ongeluk wat vanoggend tussen Vryheid en Ulundi plaas gevind het. Ek wil net die blad vir julle oopmaak sodat julle dit kan sien. En as ek dit oorplaas, so. Okay, en dan daar is hy. Ek maak hom oop. Hier, ek gaan 'n gedeelte speel. Nee, ek moet vir jou eers nou die materiaal wys, nee, hier kom dit. Amper speel ek nou vir jou iets anders. Daar is dit. Dis iets terrible om te sien. Daar is hy. Ek gaan hom net stop en hom oorsit vir jou. Daar is hy. En dan die play knoppie druk. Kan hom dalk net 'n bietjie groter maak, nee. Nee. Daar's hy. Alarm is occurred. Alarm is occurred. Alarm is occurred. Alarm is occurred. Dis iets allerverskriklik om te aanskou. Daar is nog verdere materiaal beskikbaar hier op Twitter. Daar is 'n foto. Alarm is occurred. Alarm. Daar is 'n foto nadat die twee vragmotors teen mekaar vas is. Hier is nog 'n video om die naloop daarvan. Kan jy sien die twee vragmotors is totaal en al uitgebrand. Iets allerverskriklik. Ja, ek het oorgee man, cheese. Daar's weer net materiaal van hoe die twee vragmotors bots, maar hier is een waar hulle so kort na die botsing die Vlammehel, en is regtig dat dit tyd geword dat hier iets aan die vragmotors op ons land se paaie gedoen word. Daar's 'n baie groot probleem. Daar's 'n baie groot probleem. Net dit vir interessantheid, ek sien Gerard Voorbeneke vra wat van 'n soort trekker vir die korwe, die word later in daardie onderhoud aangespreek, Gerard, en uitgewys as glad nie effektief nie, omdat in die meeste gedeeltes daar nie genoeg sein is om hierdie trekker op te tel nie. En dan is dit ook iets wat jy baie maklik vinnig kan vind binne die boks en kan uitkrap. So dit kom aan die bod in die res van daardie onderhoud wat ek dan nou later op YouTube sal plaas. Hier's 'n ander belangrike stukkie inligting wat ek aan julle wil deurgee. Dis blou ligbendes wat op die N4 aktief is, en hier is 'n stukkie getuienis van 'n vrou wat nou in hierdie week wat verby is, daardeur geraak is. Ek speel 'n stuk daarvan vir julle
om vir julle net onder die indruk te bring, asseblief wees op die uitkyk. Daar is mense met bose bedoelings op ons paaie en 'n mens moet deesdae onderskei en amper 'n geestelike onderskeidingsvermoë hê om te kan onderskei tussen die ware Jakob en die skelms. Hier is 'n stukkie van daardie getuienis van die vrou wat onlangs op die N4 voorgekeer is. Behind me and started pushing me and put its white lights on. So I thought perhaps I had to get out of the way. So I got into the slow lane on the left-hand side. The car then came behind me on the left-hand side. When this happened, I thought perhaps he was waiting for another vehicle to come by. Then I moved over to the right-hand side again to see if this guy was following me. He moved over to the right-hand side and then he started pushing me. And I was concerned. Immediately, I started phoning my husband and telling my husband what was happening. I moved over to the left-hand side again, where he came up next to me, and it was 3 gentlemen, or 4, I'm still not sure, dressed in police clothing. With this being said, I've heard about so many stories. I have, in fact, had a similar story before, but it wasn't half as frightening as what happened this morning. And they started pushing me off the road. I was eventually at one tire over the left lane, and I was still in the slow lane. I was speaking to my husband. My husband just said to me, just keep calm, and I promise you all I was doing was praying. And ahead of me, I saw traffic officers that had already pulled somebody over. So I thought if there's any place that I'm going to stop, it would be there. And with them being dressed in police uniform, I assumed they would also be armed. I pulled over to a complete shock. I pulled over, they came out, they started getting out the vehicle, and I knew exactly what was happening. I knew it was a hijacking. I immediately was praying, and as I turned around, I saw the traffic officers get back into the traffic cop vehicle and drive away, look at me and look at the police. So they had communicated with each other already, and they carried on driving and left me there with this unmarked vehicle and these 3 or 4 traffic officers. Why I say 3 or 4? Because eventually I had 3 at my window. But I parked in such a manner that my tire was still almost in the traffic lane, so nobody could stand at my window. As this was happening, all I remember is I was just praying the whole time, and I said, Lord, not today. Funny enough, I said to my husband, and I've said to many friends, that morning I prayed so much more, and thanking the Lord for our protection and over my family and everyone, and it was so strange. Eventually, then I had to open the window, and the guy was hung over in my car. None of them had badges on, and he was armed. And I just looked at him, and I'm normally a very cool and collected person. I don't normally freak out, and I was hysterical. I said, my husband is on the line. They could hear he was on speakerphone. I said, I don't stop because one of our friends have been hijacked by police before and was found days later. And he said, well, this is why we're pulling you off. And then I completely just went ice cold. And he just looked at me. And whilst I was trying to get my breath, the second police officer came and said, where's your license? In saying that I was trying to get my license, I started shaking so much. It was cards that were strewn all over the car. And I just looked and I just begged and I begged and I said, please don't, please don't. And they just looked at me. And nobody tried to console me. Remembering nobody had badges on and I'd known what was going on. And he kept on looking in the back of my vehicle. And I don't know what he was looking at. And I said, I haven't done anything wrong. Why are you stopping me? Now we know why he was stopping me. I was hysterical. Now, I remember from listening to so many stories, being a part of gender-based violence, being a part of this platform that I'm on, I hear so many stories. And they always say, try and create a bond with your offender. And I had reached out my hand, hoping that he would just stretch out his hand and, say, calm down or something. And I said, I'm so sorry, please just let me go. And I pleaded and I pleaded. I'm sorry. With that, they could hear my husband was still on the line. And he just looked at me and
the third policeman came to the window and he looked at me and he saw I was hysterical. And he looked at me and he said, just go. And I looked at him and the first policeman looked at him as if to say, why are you letting her go? And he looked at me again and he said, just go. And that's when I just put my foot down and I drove away. Now, the reason why I'm sharing this story is because I'm always that type of person that would get a registration. I'm always that type of person that is very vigilant. And I've always thought something like this couldn't happen to me. Why I say that... Nou ja, ek weet nie wanneer hierdie voorval plaasgevind het nie. Volgens die bron wat hierdie video aan my gestuur het, het dit hierdie week wat verby is plaasgevind. Of dit nou verlede week was of nie, die feit is, dit het gebeur. En dit gebeur op 'n pad wat baie van ons gebruik, so asseblief wees versigtig as jy op die N4 moet ry. Daar's nou al getuienis reg deur van Komati Poort af hier deur Nelspruit, Belfast, Middelburg toe en nou tussen Witbank en Johannesburg. So asseblief wees versigtig, vind uit wat die regte ding is om te doen, kyk uit dat julle onmiddellik dan nou sorg, dat julle ergens kom, waar julle beskerm kan word. Nou lyk dit vir my, is die polisie ook nie eers meer goed genoeg, om by beskerming te soek nie. So mens moet dalk na 'n winkelkompleks of 'n garage of 'n huis of iets toe jaag as so iets gebeur. En ek dink die polisie moet nou maar plan maak om vir ons te sê hoe en wanneer ons hulle gaan uitken tussen die skelmsdeur wat nou van hulle materiaal gebruik maak en vanuit hulle midde kom om hierdie soort misdade te pleeg. Mense, dit bring my by die einde van vandag se program. Baie dankie dat jy saam gekyk het. Môreoggend is ons terug met nog meer nuus as ons die dag se koerante bespreek en 'n bietjie kommentaar daarop lewer. Groetnis. Ons praat weer met mekaar. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.